Liewe vriende, welkom om weer saam met my hierdie journey te stap waar ons gaan met mekaar connect met video's en op alle ander sosiale platforme in hierdie tyd waar die president maandag 'n lockdown afgekondig het, is dit uitermate dat ons nou nie meer gaan kan saam kerk en nou in groepe nie. Dis gaan ons maar net met mekaar in hierdie tyd van die 21 dae met mekaar gaan gesels via video's. Maar eers voordat ek aangaan en ek vir jou gaan verduidelik hoe ons gaan maak, wil ek net 'n woord van bemoediging vir jou met jou deel en dit is Johannes 14 vers 27. Vrede laat ek vir julle na. My vrede gee ek vir julle. Die vrede wat ek vir julle gee is nie die soort wat die wêreld gee nie. Julle moet nie ontsteld wees nie. Julle moet nie bang wees nie. Is dit nie baie mooi woorde nie? Juist in hierdie tyd waar mense in vrees is en onseker is, sê Jesus, moenie bang wees nie, want sy vrede gee hy vir ons. En ek wil jou bemoedig met hierdie woorde, dat jy in sy vrede sal wees in hierdie tyd. Maar in hierdie tyd waar dit voel of ons gedisconnect is, is ons eintlik geconnect in die geestelike manier, saam met God, met mekaar. So, dis wil ek jou aanmoedig om vir mekaar te bid, vir mekaar bemoedigende woorde te stuur, en ook vir mekaar daar te wees in hierdie tyd in jou huis waar jy nie kan uitgaan nie, as familie vir mekaar daar te wees om mekaar te ondersteun. En dis wil ek jou aanmoedig om werklik waar God te soek in hierdie tyd. Want dit is hy wat ons hierdeur gaan dra. Dit is hy wat vir ons die vrede gaan gee wat ons gaan aanhou vorentoe neem na in die toekoms in. Ek wil jou uitnooi dan dis met hierdie video om saam met ons te connect. Ek gaan elke Sondag 'n preek hê wat ek met jou gaan share, soos 'n gewone kerkdiens wat jy kan gaan inskakel, en dan elke Woensdag gaan ek 'n kort oorsig woordjie hê van bemoediging sodat jy hierdie week kan deurgaan. Dis wil ek gou vir jou nooi na hierdie platforme toe en ek gaan dit vir jou share gou. Ek wil jou nooi om saam met ons op YouTube te gaan kyk na die preke. Dit sal elke Sondag beskikbaar wees en jy kan dit daar gaan subscribe onder die gemeente van Lig en Lewe, en dan kan jy my kry op Leon van Rensburg op Facebook, @ Leon, Pastoor Leon op Twitter, en ook op Instagram @ Leon van Rensburg 1-2, en dan op TikTok @ Leon van Rensburg. So, en ek wil jou nooi om dan aan almal, jou vriende, jou familie, dan hierdie woorde te share, sodat hulle ook die goeie boodskap kan kry. Baie, baie dankie. God bless.